vanavond weer 'n voorreg om die woord van die Here te praat. Dit is baie maklik om vanavond 'n baie mooi boodskap te lewer en te sê dit gaan goed met ons almal. Dit is baie moontlik om vanavond te sê dat dit wel met my siel, maar ek dink ons kom tot op 'n punt gekom waar ons die waarskuwings van die Here moet aanvaar. Ek wil vanavond 'n gedeelte uit die woord van die Here lees uit Daniël hoofstuk 5. En die opskrif daarvan sê die fees van koning Beltsasar en die hand teen die muur. Dit is baie belangrik dat ons vanavond weet dat die skrif kan baie maklik vanavond vir ons teen die muur kom. In die gedeelte wat ek net lees, hy sê koning Beltsasar het 'n groot maaltyd berei vir sy 1000 maghebbers en in die teenwoordigheid van sy 1000 het hy wyn gedrink. By die genot van die wyn het Beltsasar vel gegee om die goue en silwer voorwerpe te bring wat sy vader Nebukadnesar uit die tempel van Jerusalem weggevoer het, sodat die koning en sy maghebbers, sy vroue en sy byvroue daaruit kon drink. Toe het hulle die goue voorwerpe gebring wat uit die tempel uit die huis van God in Jerusalem weggevoer was en die koning en sy maghebbers, sy vroue en byvroue daaruit gedrink. Hulle het die wyn gedrink en die gode van goud en silwer, koper, yster, hout en klip geprys. Op dieselfde oomblik het daar 'n vinger van 'n mens se hand tevoorskyn gekom en teenoor die kandelaar op die kalk van die muur van die koningspaleis, koninklike paleis geskrywe en die koning het die deel van die hand gesien wat geskrywe toe het die gelaatskleur van die koning verander en sy gedagtes het hom verskrik en die gewrigte van sy heupe het losgeraak en sy knieë teen mekaar geslaan. Die koning het hardop uitgeroep om die besweerders en die galdeers en die waarsêers te bring. Daarop het die koning gespreek en aan die wyse manne van Babel gesê, enige een wat hierdie skrif lees en my die uitleg te kenne gee, hy sal met purper beklee word en 'n goue ketting om sy hals wees en 'n derde in rang sal hy in die koninkryk heers. Ek wil 'n bietjie verder gaan en toe die deel van die hand geskryf want as jy dat ek nie eers hier gesters het, toe het Daniël geantwoord vir die koning gesê, jy kan die gawes maar vir jouself hou en die geskenke aan ander gee, nogtans sal ek die skrif van die koning lees en die uitleg van hom bekend maak. Toe is deur hom 'n deel van die hand gestuur en die skrif geskrywe en die skrif wat geskrywe is Medie Tekel Upharsin. Dit is die uitleg van die woorde Medie. God het die koningskap getel en daar 'n einde aan gemaak. Tekel, jy het op die weegskale geweeg en te lig bevind. Die koninkryk is tot deel aan die Mede-Perse gegee. Toe het Belsasar bevel gegee dat hulle Daniël met purper beteer goue ketting om sy hals en aangaande hom openlik uitgeroep dat hy in derde rang in die koning sou heers. En in dieselfde nag het Belsasar die koning van Galdeërs gedood. Nou hierdie gedeelte is 'n gedeelte waar die koning Belsasar het 'n feestmaal gehou. Nou dit is duidelik dat die woord sê dat hy het wyn gedrink in die teenwoordigheid van die 1000 maghebbers wat hy gehad het. Nou ek het baie maal in my eie lewe gesien dat wanneer ons 'n werkfunksie gehad het, dat wanneer die wêreld begin 'n wyn drink en dan kom hulle eers na jou toe wanneer jy praat oor die werk van die Here. En dan wil jy vertel van die kind van die Here en wat reg is en wat verkeerd is. En die wyn praat dan daaroor. Hierdie koning het sy hand oorspeel en het toe hy, die woord sê hy het wyn gedrink en toe het hy 'n bevel gegee en gesê dat hulle die goue kandelaare en alles dit wat uit wat sy vader Nebukadnesar uit Jerusalem uit weggevoer het, moet hulle bring en hy het daaruit gedrink. Hy met sy byvrou en almal saam het gedrink. Maar hy het nie rekening gehou hoe met God in die hemel nie. Dit is baie maklik om vandag te doen wat jy wil doen, maar as jy die werk van die Here aanraak of jy werk draak dit aan wat aan God behoort, dan is dit vir jou moontlik te laat soos met Nebukadnesar met Belsasar gedoen. Nou die skrif het aan die muur gekom vir Belsasar. Koning Belsasar gedink hy kan maak wat hy wil. Hy kan doen wat hy wil. Hy maak soos sy vader Nebukadnesar gedoen het. Nebukadnesar was 'n groot koning gewees, was aangestel gewees en het baie uit hom gedien en hy kon bevel gee dat hy gedood mag word en net wat hy beveel het, het gebeur. En hy het gedink hy kan met God speel, maar in hierdie tyd waar ons lewe, is dit baie keer die mens hoor elke week na week, jaar na jaar, hoor al die woord van die Here, jy moet jou sonde bely, jy moet jou bekeer tot die Here, en ons hoor nie dit nie.
Baie mense vanaand sit in 'n toestand vasgekeer. Ons het wanneraas het ons kerk gehad, op toe ons die geleentheid gehad het, die goue geleentheid gehad het, die Sondag die kans gehad het om sy saak om die Here reg te maak, het hulle dit nie gedoen nie. Vir 3 maande alreeds is die kerke toe. Dit los ons vanaand in 'n situasie van baie mense sal graag vanaand na die Here toe wil kom. Baie sal vanaand wil sê ek sal graag kerk toe wil gaan, maar dalk het die skrif aan die muur vir hulle gekom. Moontlik is dit te laat vir elke as ons vanaand die woord van die Here sê as ons ons sonde bely, God is getrou en regverdig om sonde te vergewe, van alle ongeregtighede vry te maak. Maar die woord van die Here leer ook vir ons dat dit sal wees in die laaste dae soos in die dae van Noag. Nou as ek vanaand 'n opsomming moet maak oor die dae van Noag, dan dink ek ons het baie verder gegaan as met die dae van Noag. Dat God se genade so groot geword dat ons is lankal verby in die dinge wat die dae van Noag gebeur het. Die Here het alreeds in die dae van Noag het hy berou gekry dat hy die kinders wat hy die mens gemaak het. En God het 'n bevel gegee. Hy het vir Noag 'n bevel gegee. Hy sê maak 'n ark want hy gaan die aarde vernietig. En Noag het gehoor gegee aan die woord van die Here. Hy begin om 'n ark te bou. Ek dink dat daardie tyd is hy baie mense om bespot en gesê jy staan jou petrolie af. Ja, daar's iets fout met jou. Wat doen jy? Jy doen om ark te bou, maar nooit het hulle rekening gehou met 'n God in die hemel nie. Totdat die dag wat die Here besluit het dat hy gaan die diere bymekaar maak en die woord van die Here sê 8 siele net Noag en sy kinders en hulle vroue het ingegaan in die ark in. Die mense het gelag en gespot soos hulle vandag nog doen. Jy kan vandag met 'n sondaar praat en sê jy het jou sonde bely, dan lag hulle jou uit. Waarvan praat jy? Waarvan praat jy? Daar ons ken 'n God wat genadig is. God sal nooit hulle tot niet maak nie, maar die dag het aangebreek vir die mense in die tyd van Noag. Toe die aarde deur die Here die deur toeslaan, toe is dit vir ewig te laat. Toe die deur gesluit is en toe die water begin opkom en die water stoot op, toe het hulle getop aan die deur geroep en gesê maak vir ons oop. Ons is nou bereid om ons sake met die Here reg te maak, maar dit was te laat gewees. Soos met koning Belsasar, toe die skrif aan die muur was, toe is dit vir ewig en altyd te laat. As die Here die skrif aan die muur begin skrywe, dan los die Here vir jou 'n boodskap en hy gaan nie terug op die boodskap wat hy uitgesal het nie. Woord van die Here sê dat koning Belsasar het al sy waarseers geroep. En dit kos 'n kind van God om die woord wat geskryf is uit die hemel uit om dit te lees. Hulle kon dit nie eers lees nie. Hulle kon die woord van die Here sê hulle kon dit nie eers lees nie. Wat nog van dit uitlê. En Daniël het gekom en hy het dit uitgelê. En hy het aan hom vertel en hy het vir hom gesê wat die woord van die Here. Hy het nie gevrees wat gaan die koning met my maak nie. Gaan die koning my doodmaak? Want die bevel aan die skrif aan die muur was duidelik vir koning Belsasar gewees. Jy's op die weegskale van God geplaas en jy's te lig bevind. Wat sal ons vanaand maak? Sondaar, jy kan vanaand met jou sondes in jou lewe sin. Die Here het jou geroep. Hoeveel maal roep die Here ons? En ons gee nie gehoor op sy woord nie. Wat gaan ons maak as die stem van die Here vanaand op ons kom en die skrif aan die muur kom en dit skryf daar jy's op die weegskale van God geplaas en jy's te lig bevind. Wat gaan ons maak wanneer die Here ons kom haal? Wat gaan ons maak as die doodsengel vanaand aan ons deure kom klop en ons slaap en ons kampberg? Gelukkig is ons vanaand as ons hierdie woorde hoor en ons kan nog agslaan op die woord en ek voel geraak daardeur. Dan is ek gelukkig, want die woord van die Here sê, die gees van God trek jou om na God toe te kom. Jy kan nie sommer net vanaand opstaan nie, as die gees van God jou trek, as die gees van God jou getrek het en jy gee nie gehoor nie, gaan jy geweldige slaap nie geslaan, want die koms van die Here is voor die deur, baie nader as wat ons dink. Die tekens is aan die muur, die woord van die Here sê, dat in die laaste dae sal die branders dreun, dit het baie lank al teruggedreun. Die tsunamis het plaasgevind, die branders het alreeds gedreun. Tyd het verby gegaan. Die woord van die Here sê in die laaste dae sal daar pestsiektes wees. Ons is nou in 'n situasie waar die hele wêreld gevul is met pestsiektes. Ons is nog nie oor dit, hulle praat van 3 jaar wat dit gaan neem en alreeds het daar ander pestsiektes uitgebreek. Die woord van die Here sê as julle hierdie tekens sien, weet dat julle verlossing het naby gekom. Ons vanaand as ons nog in sonde in ons lewe sit, ons sit week vir week, jaar na jaar sit ons in die kerk. Ons hou vas aan sondetjies, daardie gewoontetjies waarop die Here ons van losgemaak het. Sit ons vas. Dit is vir die sondaar vanaand. Hulle wat hulle nie wil bekeer tot God nie, gaan hierdie roepstem uit. Die hand, ons sê altyd daar was 'n gesegde wat sê die skrif is aan die muur.
Hy verwys terug na hierdie gedeelte waar Belsasar gesit het en hy het gedink hy kan met God speel. Baie van ons dink vanaand ons kan met God speel, maar die Here hou rekening vanaand. Ons moet altyd rekening hou met 'n God in die hemel wat sien wat ons doen. Ek kan vanaand vir almal van julle hier vanaand sê en ek kan wegsteek dit wat in my hart aangaan, maar vir God kan ek dit nie wegsteek nie. Daar kom 'n dag, 'n uur wat die Here bepaal het vir ons elkeen. As ons vanaand na die graf te gaan kyk, dan sien ons daar's kindertjies van 'n dag oud. As mense wat 100 jaar oud geword het. Ons kan nie vanaand bepaal wat die einde van ons gewees nie, as ons nie gevas is nie. Vir die teruggevallene wil ek vanaand sê, dat as ons terugkyk na die verlore seun, ek is baie lief om dit aan te haal, die verlore seun, dit praat vanaand, die gelykenis van die verlore sê, dit is hy wat eenmaal in die teenwoordigheid van die Here gewandel het. Hy wat sy hart en siele lewe aan die Here gegee het, en daar op 'n dag het hy gekom, en daar teleurstelling van mense, dit is hoe moet altyd sê, een mens moet nooit op een mens let nie. Moet nooit na my kyk en dink, jy wil wees hoe ek wees nie, want ek gaan jou teleerstel. En die teleerstelling gaan so groot wees, dat dit moontlik die Here nie meer wil dien nie. Dit is so vandag, dit maak nie saak, jy kan vanaand jou hele lewe bou, jy kan op een mens let. Ek het my baie my lewe op predikers gelet, ek sê, ek wil wees soos daardie persoon, tot op 'n dag wat jy jou teleerstel, dan wil jy jou rug op God draai. Dis soos die verlore seun, die gelykenis van die verlore seun sê, hy het alles gehad in sy vader se huis. Hy het alles gehad. Hy het geen gebrek gehad nie, maar hy het vir sy vader sê, gee vir my wat my toekom, en hy gaan verspeel. Toe hy op die einde van die dag by die vark op te sit, en hy sit en hy begeer om van die pele van die varke te eet, het die duivel hom gelos. Jy kan vanavond met die sonde speel, so lank as wat jy wil, maar daar gaan 'n dag aankom waar die Here jou gaan roep en hy gaan vir jou vra, wat het jy gemaak met dit wat ek vir jou toe vertrou het? Wat gaan jy doen die aand as die Here sê tot hiertoe en nie verder nie? As die skrif vanavond aan die muur vir jou kom en jy vra, en die Here skryf daarop, ek het jou op die weegskaal van God geplaas, maar jy is te lig bevind. Wat gaan ons doen? Dis vir ewig en altyd te laat. Daarom roep die Here vanavond, en ek vanavond moet ons daar teruggevalle wat vanavond sê, maak daardie besluit wat daardie verlore seun gemaak het. Hy het tot homself gekom, sê die woord. Hy het tot homself gekom besluit, ek het alles gehad wat ek in my vader se huis gehad het. Ek het alles deurgebring wat my vader vir my gegee het. En nou staan ek terug waar ek was. En hy moes terug gaan na sy vader toe. Daarom staan die deur van genade staan vanaand op wyd oop. Baie predikers sê die deur van genade staan nog beskryf hier oop. Nee, hy staan vanaand nog vaarwyd oop. Die uurglas van God is besig om uit te loop. Die uurglas is bykans klaar, dit is bykans klaar, en wanneer die uurglas vir jou leeg geloop het, dan slaan die deur achter jou toe, en is van ewig en altyd van. Vir ons as kinders van die Here is daar ook vanavond een waarskuwing. Ek het in verlede week gepraat daaroor, ek wil net weer aanhaal, waar die apostel Paulus geskryf het aan die Kolossense, waar hy gesê het dat ons die dinge moet bedink wat daar bo is. Ons is klaar gekry met die wêreld, ons het tot redding gekom, nou sê die woord van die Here vir ons, moenie die dinge bedink wat op die aarde is, want dit het geen waarde nie. Die dinge op die aarde het geen waarde, die enigste ding wat vanaand waarde het, is om te dink aan die dinge wat daar bo is. Daar waar die Here vir ons leer, ons moet daar die ding bedink. En daar die gedeelte sê verder vir ons ook, dat ons is ingeënt in hom, ons is ingeënt in die ware wysdom. Dan sê hy ook vir ons daar, hy sê, maak dood julle lede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes, afgodediens. Die Here waarsku ook die kinders van die Here. Dit kan vir ons ook te laat wees. As ons nie vir ons vanaand gaan bekleed met die heerlikheid van God nie, as ons nie vanaand gaan ons bekleed en ons gaan die vrug van die Gees in ons lewe nie, as ons nie vanaand die volle wapenrusting van God gaan aantrek nie, gaan ons dit nie maak nie, want ons stryd vanaand is nie teen vlees en bloed nie, dis nie die persoon wat jy raak sien, maar is teen die magte, die wêreldheersers van hierdie eeu, en die Here waarsku ons as kinders van die Here ook vanaand, ons moet reg lewe. Hy sê ons moet vanaand die vrug van die Gees in ons lewe hê. Ons moet mekaar bemoedig, ons mekaar nie afbreek nie. Hy sê ons moet vanaand die dinge bedink waar daar bo is, wat op in die hemel is, nie wat op die aarde is. Wat gaan dit ons baat as ons vir ons skatte by mekaar gemaak op die aarde? En ons lewe word van ons weggeneem, ons vir ewig en altyd te laat. Die woord van die Here sê in 'n gedeelte, hy sê, in daardie dag sal hulle vir my sê, Here, in u naam het ons duiwels uitgedryf. In u naam het ons kragte gedoen, in u naam het ons alles gedoen. En die Here gaan net omdraai en sê, ek het jou nooit geken nie, gaan weg.
gaan weg, het jy nooit geken nie. Hierdie pad wat ons vanaand moet bewandel is, is nie 'n maklike pad nie, maar dit is baie moontlik om hierdie pad te wandel. Hy sê, nou is die pad wat lei na die ewige heerlikheid toe van God. Hy sê, en daar is baie min wat daarop wandel. Hy sê, breed is die pad wat lei na die ewige verderf, en daar is baie wat daarop wandel. Ons kan vanaand doen wat ons wil, ons kan sê wat ons wil, die laaste daar een paar wekens vir mekaar gesê, sonder heiligmaking, gaan ons vanavond die koninkryk van God nie sien. Maak die saak wat jy vanavond doen nie, die Heere wil hê, ons moet ons volle lewe, ons alles op die val, ons moet alles vanavond aan die voete van die Heere gaan en sê, Heere, ek kom vanavond na u toe, soos wat ek is. Ek het my sonde bely, en hier is baie dinge wat die woord van die Heere sê af. Jy meet jou vanavond aan die woord van die Heere, hoe meer ek in die woord, en ek het al baie gesê, hoe meer ek in die woord gaan, en ek lees en ek delf, sê dat Heere hoeveel, wat skiet ek kort? Ek skiet soveel kort, dat ek amper vanavond bekommerd is oor my eie gelewe is, Heere gaan ek het ooit maak. Dit is so makkelijk om een fout te begaan. Maar jy kan een fout begaan, en God skryf dit nie meer. Jy is op die weegskale van God geplaas, en jy is te lig bevind. Wat sal ons maak daar? Hier roep die Heere vir ons hier so, hy Belsasar het gedink, ek kan met God speel, so speel die wereld vanavond met God. Gaan praat, wees jy vanavond in die wereld, en praat oor Jesus Christus, leef jou getuienis uit, hulle lach jou uit, maar daar gaan een dag aankom vir die wereld. Jy kan in die kerk sit vir soveel jare, as jy jou sonde wat jy in jou binneste ronddra, jy het nie verlos geraak van sonde, jy gaan die ewigheid van God nie sluit. Dit is een uitgemaakte saak. Die Heere roep vanavond, die sonde had op bekering, Heere roep van al die teruggevallene en hy waarskie ons as kinders van God om nabij aan die voete van die Heere te lewe. Baie, baie nader as ons dink ons moet lewe. Die tyd het voorbij geraak. Die tyd het voorbij gegaan. Ons het nie eers daaraan gedink die December maand dat ons gaan beleef wat ons nou beleef. So vinnig het gekom. Waarskie was er uitgegaan en sê daar wacht een moeilike tyd. Die skrif is aan die muur vir die wereld, maar vir ons as kinders van God moet ons vasthou. Hy gaan kom om sy bruid te kom haal, en hy kom vir 'n vlekloose bruid. Hy gaan nie kom nie, ons gaan in daardie dag vir die Heere, wat sy verskoning sal aanbied. Maar as die Heere sy skrif aan die muur vir jou gekom het, en jy op die weegskale van God geplaas en jy is te lig bevind, is dit vir jou vir ewig en altyd te laat. Weer wil ek sê vanavond, vir die sondaar, vir die teruggevalle, vir die kind van God vanavond, gelukkig is ons vanavond, as hierdie woord, wat die eenvoudige boodskap vanavond, eenvoudig, ek is die minste van het alles, vanavond net een woord vir jou bring. Gelukkig is jy, as die geest van God met jou praat, en die geest van God jou vanavond trek, en jy besef, Heere, ek skiet vanavond kort. As jy vanavond nie, in jou binneste voel, die woord het nie met my gepraat nie, dan is jy of reg om hemel toe te gaan, of die skrif is al reeds vir jou aan die muur. Dit is vanavond, die deur van genade is nog oop. Solank as wat die Heere nie gekom het op die wolke van die licht nie staan, die deur baie oop. Maar sekerlik soos of vanavond hier staan, die uurglas is besig om uit te loop. Mag die Heere hierdie woord aan ons harte seën. Mag hierdie woord vanavond, sou hierdie woord vanavond na iemand wat het luister, net een siel vanavond tot die Heere kom, dan het hierdie woord sy doel gedien. Maak die saak nie, ek wil nie vanavond die boodskap bring van duisende nie. As die Heere hierdie boodskap vanavond vir iemand gegeen, een siel wat die boodskap gaan hoor, gaan vanavond een omkeer maak, al is dit een teruggevallene. As dit een van die kinders van die Heere was besef, dat ek is nie meer op die plek waar ek moet wees nie, dat het hierdie woord sy doel gedien, en die Heere help ons vanavond, dat ons sal vasthou, totdat hy gaan kom op die boek gevlug. Binnenkort gaan die blaasiere skeer. Die woord van die Heere sê, die tyd het voorbij geraak. Lees die woord van die Heere, meet dit wat ek vanavond gesê het aan die woord van die Heere. Dan sal jy sien dat die komst van die Heere is voor die deur. Ons moet vanavond lewe asof die Heere nooit gaan kom nie. En ons moet ook sien lewe of die Heere vanavond in die uur vir ons gaan kom. So ons moet altyd reg wees om te luister as die woord van die Heere. Maar kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n wonderlike voorreg wat ons het om die woord te kan skaar. Dankie Heere, dis 'n ernstige woord, baie maklik kon ons vanavond vertel het vir elkeen, dat het gaan met ons goed, hulle moet nie bekommerd wees nie, jy is 'n God van liefde, ja, jy is 'n God van liefde. Maar Heere, ons wil vanavond besef dat ons het ook in tekortkoming, en ek wil vanavond bid en vraag,
dat wanneer iemand vanaand geluister na hierdie woord, dat U vanaand met hulle sal praat, in die nagure met hulle sal praat, Here, dat tot een keer sal kom, en weet, Here, U bedoel dit goed met die wêreld. Johannes 3:16 sê vir ons so duidelik, dat die Here hierdie wêreld so lief gehad, dat hy sy seun gegee het as offer, een losprys vir ons vanaand. Here, U wil hê dat een verlore moet gaan nie, maar dat elkeen, Here, die koninkryk van God sal kan beerwe. Here, baie dankie, dat U die offer vir ons betaal het aan die kruishoed van God. Dankie dat U ons gered het uit genade, dankie dat U ons gewas het. Here, ek wil vanavond bid, dat U hulle wat vanavond U nodig het, Here, dat U die nacht met hulle sal praat, dat die gees van die Here nie sal stil raak in hulle binnenste, maar dat tot die besef sal kom, om die Here te dien is die enigste uitweg. Daar is niemand vanavond wat ons kan help nie, Here. Ons die wêreld staan in rip en roer, dis net God in die hemel, wat vanavond ons kan help en vir ons deurdra, Here. Ek wil vanavond bid, Here, dat hierdie woord vanavond geseend sal wees, dat het vanavond, Here, sal vrugte aflewer, dat het vanavond sal ontkiem, dat het vanavond vrug sal lewer. Dis my gebed vanavond in die mooie naam van Jesus, Here. En ons sê vir die baie dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Kom ons sing daar. Om jou I'm gonna make it.